This is the kingdom, kingdom. This is the kingdom, kingdom. This is the kingdom. Goeiemôre van my kant af, dis weer eens 'n voorreg om saam met jou te kuier. Ek hoop dit gaan goed in jou hart. Ek hoop regtig so. Ek hoop dat die evangelie jou hart getref het en dat daar regtige heerskappy in jou hart leef. Ek dink dit is vir ons baie keer baie sleg om te sien hoeveel Christene nog steeds in hulle lewens suffer. Alhoewel Jesus gekom het om die meeste van die suffer weg te vat. So as jy ooit in jou lewe op 'n plek is waar jy voel het nodig om met iemand te gesels, asseblief kom gesels met ons. Ek dink dis verskriklik belangrik. Ek dink die trots is ons grootste probleem in ons lewens en ek dink as dit nie vir trots was nie, het meer van ons regtig op 'n baie goeie manier geleef. Maar trots keer ons so 'n bietjie om te sê ek moet alleen deur hierdie lewe gaan en ek moet dit self uitsorteer en so aan. En ek wil jou vra, as jy sit en jy gaan seriously deur 'n moeilike tyd, maak seker dat jy in jou hart weet dat ons is beskikbaar, dat jy saam met ons kan kuier rondom wat ook al in jou lewe aan die gang is. Dis vandag die laaste keer wat ons hieroor gesels, vir nou, the kingdom of God as it is in heaven. En ek dink die groot vraag wat ons het in Matteus 6, waar Jesus gekom het en gesê het, as julle wil bid, bid dan so, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom soos dit in die hemel is, so ook hier op aarde. En ek dink die konsep van God wat vir ons sê, as julle bid, bid dan so, soos dit in die hemel is, so ook op aarde. Hoe lyk die hemel? As die Here vir die kerk, en dis waar ons begin gesels het, as die Here vir ons as Rode Vallei, 'n pligte staat gegee het, hoe sou daai pligte staat vir hierdie gemeente gelyk het? En die pligte staat wat hy vir ons gee, is die pligte staat van, soos dit in die hemel is, so ook in Rode Vallei. En is daai spanning wat ons baie keer beleef, is dit wat die Here bedoel het? Is dit hoekom Jesus gekom het, om te sien hoe mense nog steeds in 'n toestand leef? Is dit waarvoor hy gekom het? Jy weet, daai spanning wat ons beleef met hoe mense leef en wat in die wêreld aan die gang is en elke liewe ding rondom dit is en dan die spanning van 'n Christen wat beleef, maar dis hoe dit in my hart is en dis hoe vry ek geword het as gevolg van die evangelie, maar dan kyk ek na die mense en dan sien ek maar daar's groot gevaar vir die mense en daai spanning wat ons beleef is die Heilige Gees wat in ons sê, wat gaan jy doen omtrent dit? En ons is 'n bietjie daar waar die Heilige Gees vir ons sê, wat gaan jy doen natuurlik omtrent dit? Ek wil vir jou 'n storie vertel en ek was so 'n bietjie met jou kuier rondom hierdie spesifieke storie. Ek was vir jare betrokke by Metamorfo gewees en toe ek by Metamorfo aankom het ons al het 5 kampe gehad en ons het so 'n bietjie aan die kampe begin skaaf en een van die kampe wat hulle gehad het was Survivor. So jy berei die kinders voor tot en met Survivor. So dit is, jy berei hulle voor met hulle verlede, hulle hede en hulle toekoms en dan vat jy hulle op 'n kamp waar hulle regtig deur 'n moeilike tyd gaan. Soos hulle eet rys, omtrent van hulle kan bietjie rys eet vir 5 dae. En hulle bly in 'n tent wat hulle self gemaak het met sakke en al daai tipe goed en dan gaan ons in die hartjie van winter daar by waterval boven wat teen die rivier dan gaan slaap jy met die studente daar en dan werk hulle die week vir hulle kos, met ander woorde hulle doen oefeninge van die bane, gly hulle nou af en dan val hulle in die koue water en dan kry hulle nou punte vir elke keer wat hy nou daar afgly in die koue water val en so is die hele Survivor ding, die goed wat jy op Survivor sien, daai oefeninge, baie van daai goed het ek gebou en dit dan gaan doen met die student. En dan dink die student, hy gaan vir 5 dae, maar dan eventually hou jy hom daar vir 14 dae. Net 'n grap. Maar hulle dink dit gaan langer aan. Die hele storiekie rondom dit. En een van die oefeninge wat ons doen hier op dag 4, ons het na 'n kleuterskool toe uitgereik. Dan gaan ons, nou sien die studente nou al lekker honger, want jy weet, hulle het nog net rys geëet en van hulle het nie rys geëet nie en dan as jy so voor die kleuterskool sit en waterval boven sy kleuterskool is binne in 'n omgewing waar daar baie shacks is en al daai tipe goed. Dan gee jy nou vir elke kind 'n pakkie kos vir elke student
en sê hier is Marie koekies in en hier is sy stokkies in en elke liewe ding en gee vir elke studente kos en hy mag glad nie daarvan eet nie. Maar hy moet dit dan nou gaan gee vir een van die kleuterskoolkinders. En dan gaan hulle daardeur want nou is hulle honger self, maar nou moet hulle hierdie kinders spoed wat in hierdie shacks bly en hulle moet hulle kos gee, maar hulle mag selfs nie van hierdie kos eet nie. En dan sê ons hulle daarna, ons sê hulle wat, ons gaan vir hulle kos gee, dan is hulle allemaal opgewonde. Dan sê ons vir hulle, ons gaan jou na plek toe vaat hier binnen, wat hulle eet dit weekliks, dis wat hulle kan bekostig. En dis hoender, en dan is die studente opgesaik. Weet die week lang het hulle net reis geëet, en dan kry hulle nou ewe skielik hoender om te eet. Baie excited. Dan loop ons nou na hierdie spesifieke shack toe, ons het met Abel hulle die eienaar, sy naam was altyd, was Abel, en dan gaan ons na Abel se shack toe, en dis fysische sinkhuisie, en ek weet nie hoe lang daar jy in so'n sinkhuisie was nie, maar daar is letterlik niks, daar is een bed en een, jy weet, een potte waar daar gesit is, en hulle maak buitenkant hulle kos gaar, en dan was daar so'n groot pot binnen in so'n areakie wat hulle vir ons gesit het, dan bring jy nou een tribe in, een groepie van 8-9 studenten, dan sit hulle nou om hierdie pot, en dan maak ons om oop, en dan gee ons vir hulle hoenderkop om te eet. En dan dink hulle, oh, dis is verskriklik, maar dis wat hulle eet. Dis wat hulle kan runners bekostig, dis wat hulle kan bekostig. So die kind hoef het nie te eet nie. Maar dan sê ons vir hulle, as julle dit die vinnigste kan eet, julle 8 gemiddelde tyd die vinnigste, dan wen jy 'n 2 liter kook en 'n 2 kilogram steak vir vanavond. Dan werk hulle daai koppe deur, hè. Jy weet, om een student te vat wat een beter kar hy as ek, hulle kom maar aan met hulle kar by metamorfo, en dan denk ek, yes, wow, it's nice. It's a nice gewees, het is ek so kar gereid. En jy verander hulle leven na een oomblik toe waar hulle besef, is al wat die mense eet. So hulle leef. En dan kom studente van my, en dan vraag hulle van my, hulle het my kaptein genoem, Cappy. Kaptein, Cappy is nice, nie. Daai tyd. Jy hoef nie te, ach nie, die Jan Bester. Dan sê hulle vir my, Cappy, hoe is het moontlik dat die mense so bly? Hoe is het moontlik? Nou, ek sê nie hulle is ongelukkig omdat hulle in die toestand van hulle lewe bly nie, want dis nie die waarheid nie, van hulle is baie meer gelukkiger as baie van ons. Gelukkig met niks, en is minder bekommernisse en minder issues. Maar dan vraag die studente vir my, hoe is dit moontlik dat hierdie persoon so bly? En net dit aanvaar dat dit is hoe dit is. Hoe is dit moontlik dat mense soms in hulle shacks bly en hulle aanvaar die omstandighede en Jesus sê, ek het gekom dat jy nie in jou shack bly nie. En ek praat nie hier van 'n fisiese shack nie. Gif jou skrifgedeelte lees, lees gou saam met my hierdie deel, is so powerful. Hy sê, besef jylle nie, dat jylle allemaal saam die tempel van God uitgemaak, van God uitmaak, en dat die gees van God in jylle as sy tempel woon nie. As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom skade aandoen. Godse tempel is immers heilig, en jylle is self daar die tempel. God kom en hy maak hierdie statement, hy na Jesus Christus gesterf het, die Heilige Gees Christus opgevaar het, die Heilige Gees afgekom het, kom die Here en hy sê, ek verander my woning, waar ek in 'n tempel gebly het, waar het mense hier moes gegaan het om te aanbid, gaan ek en ek verander my woning na die mens toe, en dan kom die Bybel en hy sê, soos dit in die hemel is, so ook op aarde. In die hemel is Godse perspektief van die tempel een amazing huis. Dis nie een shack nie. Jou hart hier binnen is nie veronderstel om een shack te wees nie. Ek kan jou 100% waarborg. Jy mag dalk dink, omrede jy dalk in een fancy huis bly en een mooie plek het, dink jy baie keer dat die mense hart lyk soos die huis. Hy doen nie. Baie van ons dink, as ons kinders set up om eendag hierdie sukses te bereik,
dan is het sjap. Ek wil vandag vir jou sê, niks van die goed maak saak as jou hart soos 'n sak lyk nie. Niks. En ek weet, ek seker besig om vir die koor te preek. Maak waarborg jy as jy jou hele lewe voorberei en jy sit jouself in om enig net suksesvol te wees in hoe jy en wat jy het, wil ek vandag vir jou sê, maak die grootste fout in jou lewe. Christus het nie gekom dat jy buitenkant moet floreer alleen nie. Dit gaan oor die binneste. Christus sal jou strip van die buitenkantste goed, solank hy kan agterkom dat ons die sak in jou hart kan verander. As ons sê, soos dit in die hemel is, so ook in my hart, dan vra ek vir jou vandag, wat bedoel die Here regtig met dit? Bedoel hy dat my hartstoestand moet uit mekaar uitval, moet daar skuld, skaamte en seer wees, ek kan nie eens na my verlede dink nie, die goed waar ek bekommer is, al die aardse goed waar ek bekommer, ek het nie bekommernis oor wat in my hart aan die gang is nie, ek is nie besig om regtig te sien wat God bedoel het, in die hemel, hoe lyk hierdie huis van my nie. Maar ons sit met 'n shack mentality. Dis scary om te sien dat Jesus Christus het sy lewe kom gee. Hy sê, ek kom en ek kom gee my lewe, sodat jy kan lewe hê en lewe in oorvloed. En die probleem is, ons sien die oorvloed, maar ons sien nie die lewe nie. Hy praat van die lewe in oorvloed. Nie dat jy oorvloed van oorvloed het nie. Hy praat hier van die lewe, die dynamos, die geeswerking, die Heilige Gees, daai life. Hy sê, mag jy oorvloed van lewe hê, maak nie saak waar jy is, maak nie saak in watse omstandighede jy is nie. Hy sê, jy moet lewe hê en daarvan moet jy oorvloed hê. Dit is hartseer om te sien, ouens, dat Christene, ons mis dit soms. Dit is so, en dan as ons fokus op 'n ander plek, waar ons goed najaag en goedjies dink, goedjies gaan ons, is nie wat die Here kom doen het nie. Hy sê, ek wil hê, jy het nodig om te verstaan. As jy 'n prentjie kan kry oor wat God se huis is in die hemel, gaan jy 'n prentjie verstaan van, in terme van, miskien jy wat in 'n shack wil leef hier onder en dink, dis ok. Dis nie ok nie. Dis nie ok nie. Ek dink baie keer as ek die Bybel lees, en ek is nou weer besig om deur die Nuwe Testament te werk, en ek is nou besig met Matteus, en as ek Matteus lees, En ek lees oor Jesus se lewe en hoe hy geheers het, dan voel dit vir my baie keer dat ek nog 'n shack mentality het. Dit voel vir my soms, ek wil nie hê my kerk en die kerke wat ek betrokke is en die area waaroor ek 'n leier is, moenie 'n shack mentality hê nie. Ons moenie 'n verkleiningsvorm hê van wat God bedoel het soos dit in hemel is en so ook op aarde nie. Jy weet, as ek, en ek sê vir jou dit eerlik, as ek lees en Petrus se skaduwee val op mense, hulle word gesond, dan voel ek, maar Here, wat gaan aan? As ek lees oor hierdie wonderwerkende Jesus Christus, wat op aarde leef, en hy loop, en hy doen wonders en tekens, en die goed gebeur, en ja, dit gebeur minimaal, maar dit gebeur in ons lewens, dan vraag ek myself af, maar Here, is ek nie besig met 'n shack mentality, maar het eindelijk 'n ander huis vir my in stoor nie, het 'n ander mentaliteit vir my in stoor gehad, en Jesus Christus kom gee sy lewe, hy sterf, en hy sê, alle mag en gesag in hemel en op aarde is vir jou gegee, en nou sit ek baie keer, en ek is so bekommerd oor al hierdie aardse goed, en hoe dit my manipuleer en domineer, en dan val ek as Christen soos 'n wurmpie in mekaar in, en ek val in my shack in, en ek gaan sit in my shack, en ek kry myself jammer, want ek leef in hierdie shack, maar Christus sê, ek het jou nie in 'n shack kom sit nie. Ek het nie. Ek het gesterf dat jy kan in oorwinning leef in jou hart. Jy weet, as die druk kom, en die Bybel is vol van dit, en hy sê, ons gaan druk beleef. So as daai druk kom, wat is die mentaliteit in jou hart? Wat is die mentaliteit? Gaan sit jy terug as die druk kom in jou shack en jy kry jouself jammer en sê, oh, arme ek en arme dit en arme dat. Of gaan sit jy in jou huis en jy sê, Here, dankie. Dankie. Al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. Dis nie 'n shack mentaliteit nie. Dis 'n goddelike mentaliteit. Dis God wat op die wat sy seun Jesus gestuur het sodat ek en jy in oorwinning kan leef en kan weet, hey, jy kan in oorwinning leef. Jy hoef nie 'n shack mentality te hê nie. Soos dit in die hemel is,
so ook op aarde. Kyk gou wat sê Psalm 27. Nee, excuse, Romeine. Ek sien nou waar, hoekom is Romeine nie op my bladsy nie. Maar luister wat sê, hy sê, for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. Ek het dit 2 weke terug ook gelees in die selfde skrif. Hoor wat sê hy, hy sê as ek praat van a shack mentality, a Christen, en ek sê dit moet verskriklike liefde, want ek wil hê, jy moet verstaan, Jesus Christus het nie gekom om vir jou a mentaliteit te gee van a shack nie, hy het vir jou a mentaliteit gegee van a huis, a amazing huis, waar daar in wat is, dis geregverdig, met ander woorde, die huis is skoon, dis is skoon huis, ek het niks hier binnen wat weggesteek word nie, hy is reg gemaakt, daar is nie een muur wat kraak nie, daar is nie goed wat breek nie, daar is nie een fondatie, as daar bykie een aardbeving kom, en sak die hele ding, en hy val om nie, hy praat hier van righteousness, ek het jou een huis gegee, van wat reg gemaakt is, een huis van vrede, hier in my hart, ek het vrede, ek, niks jaag my nie, ek kan terugkyk, my huis is skoon, niks bekommer my nie, ek het vrede, en dan kom hy dan sê hy, enjoy, my huis hier binnen het vreugde, ek kan lach, en ek kan my leven geniet, my hart het joy, en wat dit alles na my toe bring, is die feit dat die Heilige Gees hier in my huis woon. Jy weet, die shack mentality is a mentality van afguns en jaloesie, haat, bitterheid. Dis a shack mentality. En Jesus kom en hy sê, ons het nodig om te verstaan, die kerk is geroep, hier het ons nodig vandag oor het te gesels, maar die Heere sê, hoeveel huise hier buiten, hoeveel mense loop hier buiten, met a shack mentality, waar dit floreer in hulle levens, maar as hulle gaan terugsit in hulle harte, dan is dit afguns en jaloesie en haat en een gebekleierij en daar is nie vrede in hulle huwelike nie. En die Heere sê, wat doen die kerk omtrent dit? Hy kom en hy sê, julle is die liggaam van Christus, julle is die tempel, julle is die een waar die Heilige Gees bly, julle is die een waar deur ek werk. Die Christen het nie meer die luxury om terug te sit en te sê, dit het niks met my te doen nie. Ons het eindelijk dit nog nooit gehad nie. Maar omdat ons in 'n wereld van consumerism ingaan, en dis net, allemaal wil maar net consume, allemaal wil hê, maar niemand wil gee nie. Jesus Christus sê, ek het kom sterf, ek het kom gee, ek wou niks gehad het nie. Psalm 27 is ook so een mooi psalm wat ook nie op my skerm is nie. Maar ek gaan hom hier lees. Maar hoor gou, en dis baie mooi Engelse psalm. Psalm 27 vers 4, jy kan net 'n nota maak tot en met vers 6. Hy sê, one thing I ask from the Lord, this only do I seek. Ek vraag die Heere een ding, al wat ek om vraag. Met ander woord, as iemand wat 'n ervaring gehad het met God, obviously David, en hoor wat sê hy, wat hy om vraag, hy sê, that I may dwell in his house of the Lord all the days of my life. So David weet, David, jy moet verstaan, David het skape opgepas en hy het niks gehad nie, sy broers was die eens wat actually die oorlog gedoen het, en hulle was gesing en al die goeikies, en hy is die een wat die skape oppas, hy is die een wat huis toe kom met die beervel en die leeuwvel, en sy broers vir hom sê, ag jy jok man, daar ding het gevrek aan het. Hy is daar jou. Hy is gewoon daaraan om niks te wees nie, en toe raak hy gewoon daaraan om alles te wees. Men, God maak Goliat dood deur hom, en David se lewe verander in 'n oomblik van nobody to somebody. Maar hy was eers somebody in die Here se oë voordat hy iemand geword het in mense se oë. So sy private victories het gebeur voor sy public victories. So David het met die Here in die veld tyd gespandeer en hy het God geken. Dit was nie net 'n God wat ons van hoor nie, en is so hartseer dat baie van ons jong mense hoor die Here maar hulle sien hom nie. Hulle ervaar hom nie.
Want die kerk op 'n manier het gepraat, praat. Die kerk praat net, ons praat net, maar ons sien nie goed nie meer nie. David het in sy wese, het hy goed gesien. As ek vir jou kan sê, die goed wat ek al beleef het, jy sal vir my sê, jy is mal man, dit is nie die waarheid nie. Jy sal my nie oortuig dat God nie 'n realiteit is nie, dis onmoontlik. Want my ervaring van wat ek gelees het en wat ek beleef het, is presies dieselfde. En David kom en hy sê die ding, want hy het iets beleef, is nie net praat nie, is nie godsdienstig nie, is nie groot gemaakt deur 'n predikant ergens, 'n dominee ergens, wat mooi praat, sit, staan, praat, lekker dag, lekker week, sterkte met jou lewe, as iets nodig het, kom sien my nie. Jy praat hier van 'n ou, wat 'n ervaring het met 'n God, en hy besef, as daar een ding is, wat ek nie wil verloor nie. En toe David stout was, en hy tannie Batseba gekielie, toe vraag hy, luister, toe vraag hy die Here een ding, toe sê hy, Here, maak nie saak wat jy doen met my nie, moet net nie jou teenwoordigheid van my wegvat nie. Doen met my wat jy wil, maar moenie jou Heilige Gees van my wegvat nie. Daar is iets wat hy geweet het, daar is iets wat hy weet van, ek is die tempel van God, en ek kan nie die shack mentaliteit gaan aanneem nie. Ek mag nie. Nou sê hy, one thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I might dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and seek Him in His temple. Seek Him here in His temple. For in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. He will hide me in His shelter of His sacred tent and set me high upon a rock. And then my head will be exalted above the enemies who surround me. At His sacred tent, I will sacrifice with shout of joy. I will sing and make music to the Lord. Sing is die eerste ou wat iets verstaan het van, en dis nog voor Jesus gekom het. Hier is 'n jong ouetjie wat verstaan het die wil van die Here. David het klomp goed gedoen wat hy nooit mag gedoen het nie. Die toonbrode eet, mag nie dit doen nie. David het net God se hart verstaan. Daar's net iets wat hy gesnap het. Oor God het my nie geskep om hierdie aardse mentaliteit te hê en ek dink, "Ag, my huisie is so mooi, maar meanwhile back in the ranch, hier binne is ek 'n shack." Hy het besef, weet jy wat, ek het nodig om die teenwoordigheid van die Here te beleef. Sodat die Here my op 'n rots kan sit, sodat die Here wanneer dit die tyd is dat hy my sal exalt bo my enemies. Dis nie 'n shack mentality nie. Dis nie 'n minderwaardigheidskompleks nie. Ons kan nie ouens kinders van die Here wees met 'n minderwaardigheidskompleks nie. Dis onmoontlik. Die duiwel is die vader van die leuns en die Here sê ek het Jesus gestuur. God sê ek het Jesus gestuur sodat ons kan leef met 'n mentaliteit soos dit in die hemel is ook op aarde. En ons moet onsself uitdaag om te sê Here, waar leef ek met hierdie mentaliteit? As ek maar net, en as hy maar net sal, as hy maar net, hy is my God, hy wil my nie in my britisisme groot maak nie, hy wil hierdie shack in my hart uitsort, dat in my hart, maak nie saak wat gebeur in my buitenkantste, maar my hart sal nooit in 'n shack verander nie. Nou, check hierdie, hy is hier op. Ai, daai sekretarisse van, nee, ek speel, dit was ek. Hebreërs 3 vers 1 is weer Engels, maar dan het ek laaste 3 is Afrikaans vir die Afrikaanse ouens. Hebreërs 3 vers 1, hoor hoe mooi sê die woord hierdie ding rondom die konsep waarmee ons bedoel. Hy sê, therefore, holy brothers and sisters. Hoor hoe mooi praat hy met die vrouens ook. Hoor, holy brothers and sisters. Dis nie net holy brothers and just normal sisters. Dis mooi. Ek lig het vir jou uit, want ek weet nie of almal die Engelse mooi verstaan nie. Who share in the heavenly calling. Heavenly calling, daar is 'n hemelse roeping oor ons lewens. Fix your thoughts on Jesus, who He acknowledged as our apostle and high priest. He was faithful to the one who appointed Him, just as Moses was faithful in God's house. Volgende
Is daai skrif die volgende dag? Die hele een is daar. Goed, hy sê, Jesus has been found worthy of greater honor than Moses, just as the builder of a house has greater honor than the house itself. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. Moses was faithful as a servant in all God's house, bearing witness to what would be spoken by God in the future. But Christ is faithful as the Son over God's house. And we are His house, if indeed we hold firmly to our confidence and the hope in which we glory. Hier is die issue vir my. Die vraag is, wat bou hierdie huis? Weet julle ouens, ons, my ouderdom, 40 op, my ouderdom 40 op, dink bietjie anders. Jy weet, elke ouderdom dink jy anders oor jou lewe. Ek weet nie of jy dit weet nie, maar navorsing het dit bewys. 30 wil jy iets bereik. In jou 30 spoel jy, jy gaat ons. 40 praat jy oor significance. Dan wonder jy oor, is my lewe sinvol? Is my lewe significant? 50 wil jy nie meer sikkel nie. Dan wil jy die vader wees. Weet nog nie wat gebeur op 60, maar blijkbaar is dit dieselfde. Dan wil jy radig nie meer sikkel nie. Maar die ouderdom, met ons jong generatie, tot en met 12, bou jy een fondatie, van 12 af tot en met 25, vestig jou identiteit. My question is, wie bou ons volgende generatie sy huis? Sonder dat ons weet, sê ons ja en nee vir goed in ons levens, ek weet nie of jy dit weet nie. Elke liewe week, elke liewe dag, elke oomblik, elke besluit wat die Here vir jou gesê het, jy het die reg om te besluit wat jy wil, want anders bestaan liefde nie. Besluit jy wat bou jou huis hier binne? En die Here het vir ons beginsels gegee in die hemel om te sê, ek gee vir die regte manier om te bou hierso. Jy moet versigtig wees wat jou huis bou. Want vir jou dink jy dalk in jou gedagtes, hierdie is 'n amazing huis wat ek bou. En dan sê die Here, ek wil net vir jou gou vra, ek weet nie of jy weet nie, maar ek paar ouens hier sal weet. As jy mense kry om vir jou 'n muur te bou ergens, of 'n huis te bou, en hulle bou die muur skeef, dan kom die kontrakteur daar aan en hy vat letterlik sy voet en hy skop daai muur om. En hy sê, hierdie muur is skeef, bou hom oor. En een mens dink, dis negatief. Ek dink seker maar die manier hoe jy dit doen, kan negatief wees. Maar die Here kom en hy sê, ek het nodig om met my Heilige Gees binne in jou hart in te kom, en van die mure af te breek, en te sê, dit hoort nie daar nie. Dis 'n shack, hoe is jy gewoond aan hierdie skewe muur? Hoe is jy gewoond aan hierdie venster wat so sit? Dit mag nie so wees in jou lewe nie. Die Here sê, hy is die een wat bou. En wat bou ons? Wat bou ons? Wat bou ons? Ek gaan letterlik oor 40 jaar teen nie meer wees nie. Ek dank die Here. Had my season en ek is opgewonde om hemel toe te gaan. Ek kan nie wag nie. Maar maak jou werk klaar aan my, dis wat ek verlang. Maar my dogter, sy gaan aangaan. Jou kinders wat hier sit, hulle gaan aangaan. What are we building? Prepare ons hierdie huis van hulle, dat het radig amazing huis gaan wees, so are we building a shack? Is ons besig om ons resources te gather en te sê, kom ons maak seker wat ons bou. Bou ons a shack of bou ons hierdie amazing huis wat die Here vir ons gegee het. Hoor wat sê David in Psalm, dis nou as ek het hier neergesit het, Psalm 26 vers 8, hy sê, Here, ek lief die woning van u huis en die woonplek van u heerlikheid. Ruk my siel nie weg saam met die sondaars en my lewe saam met die manne van bloed nie. En wie se hande skandelike dade is en wie se regterhand vol is van omkopery nie. Hoor hoe mooi sê David dit, hy sê, Here, ek het die woning lief. Moet nie laat die son daar my intrek. Beskerm my. Hoekom? Hulle is besig met nonsens. In Timoteus, Openbaring
Ek weet nie hoe dit gebeur het nie. Wat is ek? Ek het dit gemis. Maar hy is nog 'n skrifgedeelte, 1 Timoteus 3:15. In geval my koms vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand hom moet gedra in die huisgesin van God. Dit is die gemeente van die lewende God. Die gemeente is die draer en beskermer van die waarheid. En dit staan bo alle teenspraak dat die geopenbaarde waarheid van ons godsdienst groot is. Hy sê die gemeente, die lichaam, die huis van die Here beskerm die waarheid. Dink jy nie, wens jy nie net soms, jou kind wil net luister vir 'n oomblik nie. I have been there. Ek het gedoen wat jy gedoen het. Dit werk nie. Want hulle sê, nee, dit kan werk. As jy sê, Here, help! Jy hoef nie weer, jy weet somme, daai ou is moeilikheid. Jy weet het nie, jy sien hom. Ek kyk deur jou bol, ek sien die duivel, ek sien wat jy wil hê. Nie in my huis nie, en nou moet jy dit by hierdie persoon uitkry. Sê so, duivel is, hy is shek, hy is shek, nie die bol, is nie shek nie. It's beautiful. Nee, en dit is net een voorbeeld dat ons allemaal het kan verstaan, maar soveel goed kom hier en sê die waarheid, hierdie kerk bring die waarheid na omgeving toe. Ons het nodig om radig die waarheid na ons omgeving toe te bring, want die waarheid is nie wat seer maak, dit is die waarheid wat vry maak. Die waarheid expose die leen, dit is die leen wat seer maak. Die waarheid maak vry. Die Afrikaner sê die waarheid maak seer, is nie die waarheid staan nie in die Bybel nie. Ons moet ophou met te sê, die waarheid maak vry. Waarheid, openbaar die leen, is die leen wat seer maak. Hulle, ek het gedink hier oor. Ek gaan sit en dink oor wat ek sê. En dit is 'n ding wat ek glo in my lewe. Ek sluit af, dankie Here, dat die skrif hier op die bord is. Net voordat die band opkom. Openbaring, wie sê ons spreek nie uit openbaring uit nie. Openbaring 21 vers 1, hy sê, toe het ek 'n nieuwe hemel en 'n nieuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see het nie meer bestaan nie. Ek het ook die heilige stad, die nieuwe Jerusalem van God, af uit die hemel sien neerdal. Die nieuwe Jerusalem was soos 'n bruid wat vir haar eggenoot mooi gemaak is. Ek het toe 'n kragtige stem van die troon af hoor sê, kyk, die tentwoning van God is nou onder die mense opgeslaan. Hy sal by hulle bly en hulle sal sy volke wees en God sal selfs by hulle wees as hulle God. Hy sal elke traan van hulle oë afvee en die dood sal glad nie meer bestaan nie. Ook hartseer smart, krete of pyn sal glad nie meer bestaan nie, die ou dinge het verby gegaan. Jy sien, daar is die begeerte van God in openbaring, dat die mens sal besef, dat God bou 'n nuwe tentwoning. En ek wil vandag vir jou sê, as ons lewensbelyn soos dit in die hemel is, dan wonder ek hoe dit lyk hier op aarde. Ek weet nie waar my vriende is wat musiek maak nie, maar ek kan vorentoe kom. Kom. Daar is sy, mooi, wat is girl band vandag? Kom Carlina. Ek wil jou vra vandag, twee goed wat ek voel die Here vir ons sê. Die een ding is vanoggend vir jouself, en ek vra myself hierdie ding gereeld af. Daar is shack mentality by my. Daar is. As ek my Bybel lees, is ek in spanning met hoe Jesus geleef het teenoor hoe ek leef. Ek is in spanning.
Daar's mure wat die Here moet kom afbreek en daar's mure wat die Here moet kom fix. Daar's vensters wat hy wil reguit maak en sê, hey, ek praat met jou. Moenie so arrogant wees nie. Ons is arrogant soms om te dink, ek sal op my manier bou. Jy is arrogant, God weet. God weet beter. Hoekom wil jy hom nie toelaat om 'n muur te kom afbreek en te sê, Here, ek is jammer, ek dink so nie. Ek het twis in my hart. Ek het jaloesie, ek het afguns. Daar's hierdie negatiewe goed in my binneste wat nie daar moet wees nie. En die Here sê, ek wil jou huis kom bou. Ek bou fancy. Ek bou, jy verstaan nie hoe ek bou nie. Maar laat my toe om 'n bietjie af te breek ook. En te sê, Here, hierdie moenie hier wees nie. Kom bou hierdie muur vir my oor, kom help my hiermee. Dis die eerste ding wat ek jou vanoggend wil vra. En dit help nie ek vra om te staan nie, want ek weet ons almal is daar. Jy kan nie vir my sê ek is nie daar nie. Jy is nie die waarheid nie. Daar's stukkies mentaliteit van Shaq by ons. En die tweede ding is, wat sê die Here vir ons rondom ons omgewing? Wat bou ons? Wat sit ons neer in mense se harte? Jy weet, as iemand my kom praat en hulle besigheid gaan moeilikheid, dan moeilik aan vrok, maar waarmee is die Here besig nie? Kom ons bid vir 'n oplossing, dat jy weer kan net geld maak. Sê, waarmee is die Here besig? Want miskien wil die Here hê, daai ding moet doodloop. Want hy wil iets anders doen. En nou gaan ek, nou skop ek teen dit, want ek voel, maar ek mag nie wees nie, want dis my comfort zone, dis my huis, dis beautiful, dit was altyd so great, en ek het sommer net alles gesien in plek vol, en intussen bid jy goed soos, Here, kom doen wat jy wil, en dan begin hy hier werk, en dan is ons dadelijk op 'n plek van, nee, ons moet dit fix. Dan sê die Here, nee, ek wil hê dit moet doodloop. Kom bou jou huis, Here. Maar hoe bou die Here ook sy huis deur ons? Jou kinders, as jy eerlik moet wees vandag, hulle harte, is dit 'n shack? Of is dit regtig 'n amazing hart waarmee jy besig is om te bou en die fondasies is reg en jy weet, my kinders bou op 'n amazing, amazing manier. En die Here gee ons daai amazing verantwoordelikheid om te sê, maak seker jou, ek kan nie iets bou wat ek nie kan sien nie. Ek wil weer dit vir jou sê. Ek kan nie iets bou. Ons kon nie iets bou in ons kinders se lewens wat ons nie gesien het nie. En die Here sê, kom sien saam met my in die hemel. Hoe lyk jou huis regtig? En dan sal ons die effek van God se geeswerking en die effek van God se salwing en sy almag sien in en deur ons lewens. En ek hoop, glo die Heilige Gees praat met jou volgende, en ek wil sommer net vir almal bid. So ek wil hê jy moet dalk net so sit en die Here toelaat om dat sy Heilige Gees met jou werk. Here, ek wil bid dat ons sal sien wat U sien. Ek wil kom en ek wil bid vandag teen siekte. As die mense is hier wat siek is, wat het maar net aanvaar. Ek bid dat hulle sal sien wat U sien. Jesus, U sê, deur U wonde het ons genesing ontvang. Waar mense mentally siek is, leens glo oor hulle lewens. Bid ek, dat ons sal sien wat U sien, Here. U het nie op die kruis gesterf, dat ons moet sukkel nie. Nie in ons harte nie. En ek bid vir elke liewe mens hier so, Here, wat ergens alleen glo oor 'n shack, dat hulle 'n shack is in hulle harte. Dis nie die waarheid nie. Ek bid, Here, dat elke liewe leen verwyder word deur U amazing waarheid. Dat U het ons nie 'n shack gemaak nie. U het vir ons nie 'n shack mentaliteit gegee nie. En ek kom en ek spreek elke vorm van 'n leen aan vandag hierso in mense se kognitiewe. Dat in hulle harte gaan lê het en broei daar. Kom bid dit, bind dit in die naam van Jesus, en ek bid dat U waarheid vandag praat sal wegvat, jaloesie sal wegvat, afgun sal wegvat,
haat sal wegvat. Elke ding wat nie van U af is nie, laat U dit sal kom wegvat van ons af, Here, en kom bou die goedheid en guns in ons lewens. En mag ons besef wat Dawid besef het. Here, moenie U teenwoordigheid van ons al wegvat nie. Kom bou U huis verder in my hart. U is my hart, kom bou hom. En dankie ook dat U vir Roda Vallei 'n roeping gegee het om hierdie omgewing te bou. Mag ons 'n omgewing sien, Here, wat joy het. Mag ons huwelike sien wat vryheid het, wat skoon is. Mag ons huise sien in ons omgewing, maak nie saak hoe die huis lyk nie, of dit nou 'n fisiese shack is of hierdie paleis is wat hulle bou. Ten spyte van hoe die huis lyk, mag U binne in die mense se huise inkom en hulle harte inkom en daai huis mooi maak. Dankie dat ons hande kan vuil maak met daai werk. Dat U sal kom en U wil dat sal geskied, soos dit in die hemel is, so ook deur ons lewens. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Ek wil jou weer vra, as jy sit en jy gaan deur 'n verskriklike tyd, droppie trots, maak 'n afspraak. As jou huwelik uit mekaar uitval, droppie trots. As jou man ons nie wil kom sien nie, wat gewoonlik die geval is, of die vrou dalk, kom sien ons alleen. Ons sal jou verwys as ons jou nie kan help nie, ons sal. Ek's ernstig. Maar maak seker jy kom by daai plek uit waar jy praat en waar jy nie die vyand die geleentheid gee dat jy in hierdie shack sal vashou nie, maar dat jy sal uitbreek en sê ek is bereid om te kom gesels. Maar moenie daar sit en suffer nie, dis onnodig. Amen.